Chantel, 'n goeiemôre vertroud, gaan baie baie goed met jou. Ook lekker om weer van jou te hoor. En eh uh, Janie, ek is ek is bly julle staan nog sterk daaroor so wat julle bid vir julle skoon sussie en julle vir julle familie. Ehm um, al die lof en eer kom die Here toe. God se tyd is altyd perfek. Dit is nooit te vroeg, nooit te laat nie. Altyd perfek. Ons weet ook dat die Here vir hom is eendag soos 'n een 1000 jaar en 'n 1000 jaar soos een dag. Ek wil vir jou baie dankie sê vir die forelig om ook 'n bietjie wysheid en woord met jou te kan deel. Mag um, die Here ook of af voor my mond sit my tong knop dat ek net so spreek wat natuurlik van hom af kom. Mag die Here die woord op my my tong lê, my gedagtes verhelder en mag hy natuurlik deur die gees van die Heilige Gees wat binne my lewe die praat word deur my doen en mag hy onsself deur alles vir Here. Dis al wat saak maak op die einde van die dag. Ek wil vandag vir jou sê dat ehm um, punt nommer 1 is ek altyd eh uh, dit hoe kan ek sê as enige persoon verkrag is, is dit altyd eh uh, eh uh, uh, Hoe kan ek sê baie hartseer en daar's so verskriklik baie trauma en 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 hoe kan ek sê vrees en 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 angs en alles wat daarmee gepaard gaan en ehm um, ja ek wil vandag vir jou sê dat da weet in, in so geval die paase seën wat na nou hom toe kom en hom vra maar waar was God uh, uh tydens dit wat met daai met daai meisiekind gebeur het, um, God sal mos nie so iets toelaat nie. Waar was die Here? Daar's baie vrae wat ons jong kinders vra. En om die ware te, te sê, antwoord hy eilik homself. Nou gaan hulle vir sê, maar hoe bedoel jy daarmee? Die woord sê in God se Bybel dat my skape sal die herder se stem kan hoor. En um, dit staan in die Bybel om 'n boek vol te maak. Daar's 'n doel, daar's 'n rede daarvoor. My skaap is God se skaap. As jy die lewendige, almagtige, allerheilige, alomteenwoordige God aanbid en dien, moet jy met daai God 'n natuurlike verhouding kan hê. Ek bedoel, hoe moet God vir jou opdrag gee? Hoe moet die Here jou stuur? Hoe wil jy die Here deel maak van jou lewe, van jou finansies, jou gesondheid, jou besighede, jou werk, jou kinders, jou familie? As jy nie eers met God kan praat nie, vertel jy dit is dis waar baie baie Christene op sak en as sit en wat hulle nie verstaan nie en dan kom hierdie tipe vrae wat kinders 'n uh, twyfel in hulle harte kry met ongeloof die pad stap omdat hulle sê maar waar is God? Hoekom laat die Here hierdie tipe goed toe? En ek wil vandag vir jou sê om eerlik vir jou te sê ja, die woord sê my skape sal die herder se stem kan hoor. So daai seun beantwoord eintlik homself. Hy het geen verhouding dadelik, ek ken hom van geen kant af, maar eintlik wat hy dadelik vir my sê, hy kan nie God se stem hoor nie en daar is 'n probleem. Vertooi want dis hoekom hy sit met die twyfel in sy hart, met die ongeloof wat hy in sy hart dra, omdat hy nie 'n verhouding het nie. Baie mense sê hulle glo in God, die Vader, Seun en Heilige Gees. Hulle glo aan dit wat Jesus aan die kruis vir hulle gedoen het. Hy het opgevaar na die hemel toe, maar dis waar dit stop. Verdaai, daar's geen verdere gemeenskaplike verhouding met God die Vader, Seun en Heilige Gees nie. Hulle het geen verhouding nie. Vertel jy so op Sondag gaan hulle kerk toe, drinke koeks, drinke 'n koppie koffie, eete koeks, suster en dan gaan hulle hemel toe, maar verder in die lewe is hulle eintlik maar hulle eie god. Dit gaan oor me myself and i en hulle luister maar na hulle self en hulle die geestelike aspek van ons geloof verstaan hulle geheel en al nie. En dis hoekom hulle baie keer op sak en as beland en hulle baie mense opgee. Om 'n Christen te wees en ook baie mense God se teenwoordigheid in hierdie wêreld uh uh bevraagteken. All right, so baie belangrik. God het vir my geleer in my bediening in die 7 jaar bediening wat ek is, is daar vier redes hoekom jy die stem van die Heilige Gees nie kan hoor nie. Daar's vier redes. Die eerste rede, jy het nooit die Heilige Gees ontvang nie. Nou baie mense is dan op hulle agtervoet en hulle sê, "Maar Koertak is klein gedoop of ek is groot gedoop." Nou sê ek vir hulle, maar luister, ek gaan lees Handelinge 8. Daar's 'n man met die naam Simon Hy het ook gelowe geraak. Hy is ook gedoop, hy het nooit die Heilige Gees ontvang nie. Hoekom? Omdat hy verstrik was aan sonde geweest. Alraight, so dis punt nommer 1. Per nommer 2 is dat deur sondes in jou lewe, daar's geestelike deure van sondes in jou lewe oop of ver deur jouself of jou bloedkleine kom. Dit kan nie die Heilige Gees natuurlik vir ons sê, maar deur geestelike deure wat in jou lewe oop is, is daar 'n muur tussen jou en God. Deur sonde kan 'n muur tussen jou en God wees dat jy die stem van die Heilige Gees nie hoor nie. Alright, baie belangrik en dan per nommer 3, dit is nou waar Satan kom en jou seëninge, jou beloftes, al jou geestelike gawes wegsteel of blokkeer en jy weet nie om dit te eis omdat niks en niemand dit vir jou leer nie. Alraight, baie baie broers, so Satan kan jou jou skeeselike gawes, jou stem, kan hy wegsteel, jou beloftes wat die Here, hy kan dit wegsteel en jy weet nie hoe om dit op te eis nie. Alraight, en dan pin hom 'n vuur is waar jy deur beproewings en verdrukking gaan. 1 Petrus 1 vers 6 en 7 sê die Here, jy sal soos goud gesuiwer word. Jy sal deur allerlei beproewings en verdrukking gaan, maar wie eintlik volhou soreggwees as Jesus Christus kom om natuurlik die, die koninkryk van God te kan behaal. Nou baie keer 'n een van daai beproewings wat jy wat jy soms deurgaan is wat jy God se stem nie kan hoor nie. Vertraag jy dit dit word aangevra in die troonkamer as 'n beproewing wat baie mense as hulle nie God se stem hoor nie, gaan sit hulle dadelik in sak en as en hulle begin twyfel en in ongeloof verval en baie kere ook in ongehoorsaamheid. So daar's die vier redes hoekom jy God se stem nie kan hoor nie. Baie baie belangrik. So elkeen moet op die oude van die dag self ondersoek gaan doen, terug beweeg teken bord toe en die en die Here gaan opsoek. Vertou dit is baie baie belangrik. Die Woord sê soek allereerst die koninkryk van God en die res sal vir jou gegee word. Vertou, ongelukkig lewe ons in 'n wêreld waar almal eers alles wil hê en dan die Here gaan opsoek en dis hoekom daar soveel hartseer en bitterheid en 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 hoe kan ek sê wraak en haat bytekant is in ongeloof. En dit wat ek vandag vir jou wil sê, Die woord sê Jakobus 4 vers 8 nader tot God en hy sal homself deur jou laat vind. En dis wat die belangrikste is van alles. As jy sê vir my jy glo in God die Vader, Seun en Heilige Gees, moet jy mos natuurlike verhouding met God kan hê. Verstaan ek sê altyd as jy nie God se stem hoor nie, kan jy net sowel uit jou tyd, jou tuin, weet in jou tuin en stap en vir jou klip kry en die klip mooi skoon was in in jou sitkamer sit en somer die klip ook aanbid en dien wat hy praat ookie terug met jou nie. Verstaan jy soos 'n of koop hoender wat die hele wêreld vol hardkoop en jy jy het geen leiding waar jy heen gaan jy baie keer gaan jy noord en god wil jou eintlik oos sê of jy gaan na jy gaan na oorlok toe sonder geweet as ek dit so kan verduidelik jy moet die stem van die heilig gees kan hoor Jesus het dit gehoor Paulus Petrus Stefanus Filippus Jakobus ek hoor dit baie ander christene hoor dit nou hoekom sal god nie met jou praat nie vertel hoekom sal god met my praat en nie met jou nie en dit is wat ek vandag vir jou sê baietye moet jy ou begin selfondersoek doen en nie Here se woord opsoek en meer tyd aan die Here spandeer om nader aan hom te kom wat hy kyk wat binne die hart aangaan dis baie baie belangrik dan wil ek terugkom by jou toe so partykeer is daar baie baie noodklot wat ons mense tref. Mense het so baie baie vrae en omdat baie mense luister na hulself, na ander en nie na die stem van die Heilige Gees nie, word baie van hulle mislei. Daar kom ook baie dwaalleer in en daar kom baie verdeeldheid en afguns en ons geloof word uitmekaar uitgeskeur. Verdaag ons onthou net, ons is deel van die een liggaam van Christus. Dis 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31 en dit is 'n geestelike liggaam in die geesdes riek, die bruid van Jesus. Vertoon almal wat in Jesus Christus glo, word deel van daai een liggaam van Christus. Baie belang, die Woord sê die hand kan nie die voet verwerp nie, oor ook hierdie neus nie. En baie belangrik 1 Korintiërs 12:26. As een het ly, lei ons almal saam. So dit byvoorbeeld hierdie seun, hy glo in Jesus Christus of hy bely dit met sy mond, maar daar's heel duidelik 'n probleem want hy kan nie vir God vra, Here, maar hoekom het hierdie tipe dinge gebeur nie. Verstaan jy wat ek probeer sê? Hy moet 'n verhouding met God hê en dis juist daai waar hy baie baie leiding kry waar Christene wat deur die Heilige Gees gelei word daai jong man natuurlik uh, help om self met die Here verhouding te kan hê verstaan jy baie belangrik daar's net een middelaar tussen jou en God en sy naam is Jesus Christus nie koert en dan Jesus Christus dan God nie en dis hoe die Here my ook leer ek vat 'n persoon tot by die water tot waar hy God se stem kan hoor waar hy in suiwerheid en heiligheid staan siel gees vleesverstand en hart en daar waar hy die kanaal van die Here hoor waar hy gesei word en hy leer wat die Here vir my sê dis reg ek vat van hier af oor af weet ek ek het my werk volkome voltooi in elke afdeling en die Here vir daai persone dis baie lank baie baie mense kan die Here se stem dadelik hoor en dit's my woorde natuurlik gaan sien jy daai hek van my as jy by my hekke uitgaan As jy daar uitgaan en jy hoor God se stem, dan luister jy net na God en na God alleen. Nie eers meer na my nie. Want die woord sê jy wat staan, pasop dat jy nie val nie. Vertoi en ons wat sterker in die geloof, moet bid vir die wat swak is. En dis baie baie belangrik. Jy weet wat? Jy weet nie wat doen ek vanaand in my slaapkamer nie of wat doen ek in die donker gange nie. En dis hoekom dit so belangrik is om verantwoordelikheid te vat vir die bedieningswerk wat jy doen. Maar Jakobus 3 vers 1 sê die Here, nie almal moet leermeester wil wees nie wat ons gaan anders te beoordeel word, maar jy moet jou werk doen tot lof en eer van die Here en nooit, maar nooit sy naam in oneer bring nie. En dit is wat belangrik is. Belangrike gehoorsaamheid is belangriker as offers om die Here deel te maak van elke stap in 'n persoon se lewe. Nou outomaties kom ons by die vraag wat die jong seun gevra het. Hoe kom sal die Here so iets toelaat? Nou Julle moet verstaan en julle moet weet as ons kyk na die wêreld hier buitekant, al die moorde uh, in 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 en in, in ons land, verstaan jy? En nie net plaasmoorde nie. Ek praat hier van uh, moorde op die Kaapse vlaktes, plakkerskampe, oorlog, abortus, moord in die stad, uh, uh, moord in die dorpe en dan plaasmoorde. Ons is as almal as beeld van God geskaap en ek kan vandag vir julle almal sê dat nooit God se perfekte wil en plan dat die mens so uitmekaar het of dat die mens so weggelewe het van hom. Die mense maak keuses en besluite. God het vir ons almal 'n vrye wil en keuse gegee in die lewe om ons eie keuses en besluite te maak. En op die einde van die dag Begin ons land, begin die mensdom betaal aan die sondige natuur wat hulle naboog, vertaai die rigtings wat hulle vat, omdat hulle die wêreld ook geniet, het hulle weggelewe van hieraf, die Here af en dis hoekom ons outomaties die eindproduk sien, die dividende van 'n sondige natuur, 'n sondige lewe wat ons totaal en al vir God versaak het, weggelewe het van sy woord, omdat daar 'n dwaalleer is omdat daar 'n halfe waarheid verkondig word hier buite. Nou baie baie belangrik Uh, ons kan sien hoe Satan aanval. Al hierdie moorde, al hierdie verkrachtings, al hierdie verdrukking, al hierdie diefstal. Ehm um, ek wil vandag vir julle sê dis hart en duidelik dat Satan nie gekom het om te steel of om te speel nie. Hy is hier om jou lewe te verwoesend te vernietig. En hy sal natuurlik aanval waar hy natuurlik regte het. En ongelukkig baie van ons mense is vasgevang in sondes. Daar's geestelike deure in ons mense se lewens oop of vir deur onsself of deur ons bloedlyne kom, dit kan die Heilige Gees natuurlik aan ons openbaar. Maar dit is waarna jy moet kyk. Dit is waar jy moet beweeg om die redes te gaan vind. Vertel jy wat ons wou baie maak met vingers na God toe wys en God bevraagteken, maar ons vergeet om na onsself te kyk, die maniere hoe ons lewe, die maniere ons weggelewerd van God se woord af. Nou luister baie mooi wat ek sê en God in die hemels my getuie. God Kan jou nie beskerm as jy buite die riglyne bepalinge van sy woord lewe nie. Ek gaan dit weer sê. God kan jou nie beskerm as jy buite die riglyne bepalinge van sy woord lewe nie. Punt nommer 2. God kan jou nie beskerm as jy buite jou gesag en autoriteit optree of wanneer jy self onder God se beskermingsvlerk uitbeweeg. Nou baie baie belangrik, uh, veral in ons jongklop, ons jong mense se lewens. Ons is vasgevang met allerlei sondes soos dronkenskap, dwelms, vooruwellike seks, pornografie. Ag man, dwelms. Ons uh, Sabbatdag onheiliging. Ehm um, daar's soveel son is waarin waarin ons teruggeval het. Volg dit die woord van God wat verkeerd is, volg die riglyne van God se woord. En dan natuurlik baie baie belangrik, die regte wat daar is deur die bloedlyne. Nou baie baie belangrik. Psalm 51 vers 7 sê die Here dat ons word in sondes ingebore. Nou wat ek daarmee bedoel, die woord sê in Eksodus Eksodus eh uh, eh uh, uh, 22 vers eh uh, 2 tot 6 sê die Here se woord Ek sê tog ek wil dan maar net myself uh, ek in myself so bietjie weer spreek. Eksodus 20 vers 2 tot 6 sê die Here vir jou dat ek straf tot in die derde vierde geslag van die wat my haat, maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my liefhet. Nou baie baie belangrik, die eerste gebod sê vir jou jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, jou hele siel, jou hele verstand met al ons met al jou krag. Nou ongelukkig baie van ons voorgeslagte, ons ouers, ons voorouers Oupa, oupa groetjies, daai klomp, die hele klomp oor voorouers het in sondes gaan lewe. Vertel jy dit weggelewe van die Here af. Hulle het in sondes verval, soos byvoorbeeld oorlog en moord en selfmoord en hoerery en bloedskanners en by allerlei 'n vorm van okkultes. En, en natuurlik afgodsdienste soos hierdie vrymessellary en broederbonders en satanisme en die oproep van voorvadergeeste rituele en dan natuurlik al hierdie valse gelowe soos boeddhisme hinduisme islam gelowe die ou en nuwe apostelkerke rooms-katolieke kerk en allerlei dwaalleerstelsels soos die Jehovah getuies daar's baie baie redes En ek wil vandag vir sê enige persoon wat God liefhet, waarlik liefhet, soos die eerste gebod sal homselfe by hierdie tipe sondes of valse praktyke en instellings betrokke maak. Verstaan jy en outomaties wat gebeur? As jou voorgesagte kom ons sê jou oupa Groetjie het was in oorlog gewees en hy het mense doodgeskiet in die Anglo-Boereoorlog, het hy moord gepleeg. Die Bybel sê vir jou jy mag nie moord pleeg nie. En outomaties toe hy iemand doodskiet, maak hy homself sielgees en vlees oop vir 'n moordvloek, vir 'n moorddemoon, gevalle en engel om deel van sy lewe te wees. En as oupa Groetjie nie daai sonde bely het aan die Here nie, gaan oupa die dag wanneer oupa sterf wan daai gevalle enge daai demonie saam met oupa dood nie hy gaan af na die volgende generasie toe en daai moordvloek sal hom nou selfvol vir 3 4 generasies wat 'n impak op die ouene van die dag op die bloedlyne natuurlik het en dit wat baie belang dit wat baie mense nie verstaan en dit is wat baie kerke ons mense ook nie leer nie en so geld dit vir hoergeeste welles en allerlei bloedskande en allerlei afgodsdienste omdat baie kinders opgeoffer word en vrymeslary uh, aan aan Satan uh, afgodsdienst aanbidding en verstaan my punt baie baie mooi dit het alles 'n impak so outomaties om te weet waar's die geestelike deure in jou lewe oop moet jy natuurlik met God kan praat jy moet met hom 'n verhouding kan hê en dis hoekom ek praat nie dit wat met die jong dame gebeur dit goed nie ek bedoel dit is absoluut skokkend geen mens uh ehm um, verdien op so men, mense of so maniere behandel te word, maar ons land is boos. Ek dink as almal vandag op die Bergtafelberg staan, jy kyk na hierdie land, dan's ons land geestelik siek. Die mense dom is geestelik siek met kerke en al. Dit ons het ons hele land in sondes verdrink. Vertooi in die, die mense dom is siek en ons sien hoe raak dit uh witbrein en swart in hierdie land en ons sien die impak wat dit het op die mense dom hier buitekant. En dis hoekom op die einde van die dag Moet 'n mens begin na jouself kyk en jy moet die Here gaan opsoek. Nie noodwendig die Here bevraagteken of of om vloek of laster of om uittart en bespot en sê waar is jy nie. Jy moet begin kyk na jouself dat die tekenbord toe gaan selfondersoek doen en die Here se aangesig opsoek want ons sit in hierdie gemors wat ons sit in hierdie land onder wit brein en swart omdat ons mense die Here versaak het. Ek bedoel ons lewe in 'n demokratiese land waar die hemelse God gelykgestel word aan allerlei aardse gode waar ons met sondes betrokke, waar ons land byvoorbeeld moord uh, uh, goedkeur, soos abortus. Kyk hoe word homoseksualiteit goedgekeur. Kyk hoe word uh, um buiteeglike seksuele verhoudings goedgekeur. Vertel jy as jy kinders het buitehuwelik uh, en kinders word gebore, die staat sal nog vir jou vergoeding gee om daai kinders groot te maak. Ek bedoel dis alles die anti-kristus. Ek bedoel hoerery, egbreekpleeg, owerspel, prostitusie monografie dit het absoluut absoluut niks met God se koninkryk uit te waai nie. Vir God is die huwelik eg. Enige vorm van seksuele kontak moet binne die huwelik plaasvind. Dis hoekom God die huwelik ingestel het tussen 'n man en 'n vrou. Dit is eg, dit is heilig. En ons mense lewe hier buite of God nie bestaan nie, ons lewe of God se woord nie bestaan nie, die wet en gebooie nie bestaan nie. En dis hoekom die wet en gebooie daar is om vir ons te leer wat is reg en wat is verkeerd in God se oë. Hoe hoe gaan jy weet wat 'n sonde is? Sondas? God het dit vir jou wys, jy wat sien jy is sonde, wat sien Koer ta sonde, wat sien God ta sonde. Dis hoekom die wette in gebooi daar is om vir jou te leer wat is reg in God se oë en wat is verkeerd te God se oë. En ek kan vandag vir jou sê Ek werk met baie baie mense hier buite en laat ek vir jou sê die mense het nie idee wat sonde is. Die mense lewe in sonde. Hulle hele lewens val uitmekaar uit. Hulle huwelike, hulle gesinne, hulle kinders, alles val uitmekaar uit. Maar gaan kyk, hulle is almal Christene. Hulle almal glo in Jesus Christus. Maar weet jy wat? As jy sien hoe lewe hulle. As jy sien waar is God? God is in die handkas, die Bybel moet afgestof. God is nêrens in hulle lewens. Is die Here deel van die fondament, riglyning en kompas van hulle lewe? Dis hoekom hulle lewens uit mekaar val en dis hoekom Satan partytjie hou. Hy hou partytjie in Suid-Afrika omdat hy soveel regte het oor ons land en ons mense hier buite. Ek sê vandag vir jou Satan loop hy mee die troonkamer in. Hy herkoop die troonkamer in en ek kan vandag vir julle sê hy eis Hy hy's hy, hy regte op. Hy soek doodbloede vernietiging in Suid-Afrika. En ek kan vandag vir jou sê, net die Christene se gebede alleen hou hierdie land nog bymekaar en en wat wat die Here se genade oor hierdie land spoel. Baie mense word blind en doof gemaak. Baie is in sones ingebore, gebore. In hulle word blind en doof gemaak vir Satan, vir die geestelike aspek van ons geloof. Ek bedoel, ek werk met baie Christene wat wat die geestelike as, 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 aspek van ons geloof nie is raak sien nie. Baie verstaan dit want hulle blind en doof gemaak, baie van hulle het geestelike ketTINGS om hulle voete. En al wat ek bid daagliks in my lewe is, Here, vergewe hulle my God, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Hulle is so blind en doof. En Satan misbruik al haar vesting om al sy vuil werk te doen. En dis hoekom, weet jy wat, ons mense sal moet bekeer. Weet jy wat, hoeveel mense sê bekeer, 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 draai terug na God toe, erken, bely en distansieer van jou sondes. Moenie net sonneblindse doen nie, doen bevryding. Maar weet jy wat? Jy het te sielgees en 'n vlees en vir elke aksie in vlees is daar 'n reaksie op jou sielingees. Dis hoekom as ons sondebeleilendes doen, werk ons met die sonde self. Wat is dit soos homoseksualiteit of vooriewelik seks of Sabbatdag onheiliging? Maar as ons werk in die sieligees, dan doen ons bevryding. Vertaal dit: ons werk ons met die geestelike regte wat Satan oor so 'n persoon het. Want die regte van Satan moet gebreek word oor so 'n persoon om hom natuurlik verlossing vry te kry. En dit is iets wat ongelukkig met baie baie respek gesien in ons kerke plaasvind nie um Ders't baie baie groot probleem. Dis 'n kritieke fout aan die kant van ons kerk en op die ander vydag. Dis hoekom met kerk en al sit ons in die gemors in hierdie land wat ons sit onder witbrein en swart. Almal lê onder misdaad. Of dit nou verkrachting moorde is, dit raak ons almal. Ons land te siek, ons sien hoe val alles uit mekaar uit. Maar die grootste fout, die grootste fout wat ons mense maak, ons kyk alles in vlees, ons kyk dit nie in gees nie. Dit is wat Romeine 8:5 vir ons leer in die 1953 vertaling. Vleselike mense dink vleselike dinge en die wat geestelik is, be, be, bedink geestelike dinge. Vertaai as jy deur God se oë na die wêreld begin kyk, kyk jy anders te na die wêreld want God het alles en almal geskape, die see en alles daarin, die land en alles daarop, die hemel en alles daarbo. Elke mens, elke dier het ons God geskape. Ons God het tot vir Satan en al sy bose magte ook geskape. Dit was hulle eie keuse om in opstand en hoogmoed teenoor God te handel. Dit was hulle eie keuse om nie onder God se gesag nie te buig nie. En dit is die rede hoekom Vader vir Satan en 'n derde van die engele uit die hemelheid gewerp het. Hulle is soos 'n bliksemstraal op hierdie aarde neergeval en ja, hulle is tussen ons en hulle gebruik hierdie wêreld met al sy lekkernye om ons saam met hulle in die verderf te trek. Ek sê altyd vir mense as jy in Satan en sy bose magte glo, nee, sê ek vandag vir jou, dan kan jy onmoontlik ook in die Heilige Gees glo nie, want al twee is 'n gees. Ek vra af net vir die mense kyk die Heilige Gees sien. Jy glo die Heilige Gees kyk die Heilige Gees sien. Nee, jy kan nie die Heilige Gees sien nie, nou net so. Kom Satan ook na jou toe. Vertooi hy en sy bose magte. En dit is wat ons mense die geestelike aspek van ons geloof verstaan baie baie mense nie. Of jy vra vir hulle, weet jy wat as jy vandag dood gaan, waar wil jy graag heen gaan? Nee, ek wil baie graag hemel toe gaan. Die plek waar jy en jy wil gaan is in Gees. Dit is nie in vlees nie. Vertooi jy, God die Vader sit op sy troonstoel daar bo. Is dit geestelik of vleeslik? Dis hierstrek, alles is geestelik. Die dag toe jy tot bekering ontvang, jy glo dit met jou hart, ontvang jy die gees van God, die Heilige Gees. Alraight, kan jy dit sien, is dit geestelik of vleeslik? Nee, dis geestelik. Nou, weet jy wat, ons Christene wil glo in God die Vader, se Heilige Gees of wil glo in die hemel, ons wil glo in die engele. Maar ons wil ongelukkig nie glo in Satan en sy bose magte in die hel nie. Daaroor moet ons mense nie eers praat nie. En dis outomaties waar baie baie mense tot 'n val kom, baie baie Christene. Daar's 'n skrywer wat die Here sê jako, Johannes 8 vers 34, as jy in sonde lewe, as jy 'n slaaf van die sonde. Alrite, nou in vleeselike taal praat jy van sonde, in geestelike taal praat jy van Satan en sy bose magte. So As jy as as jy in sonde lewe, as jy 'n slaaf van die sonde man, geestelike taal sal ek vir jou sê, as jy in sonde lewe, as jy 'n slaaf van Satan. En dit kom die woord sê in Johannes 8:36, as die seun van die mens jou vrygemaak het, sal jy werklik vry wees. En dis outomaties, jy moet altyd kyk Nou, persoon, maak nie saak watte kleur sy vel is nie, maak nie saak of hy 'n man, vrou of 'n kind is nie, maak nie saak of hy Afrikaans, Engels, Noord-Sotho of Zulu praat nie. Jy kyk na 'n persoon. Jesus Christus het vir jou geleer, 'n boom word aan sy vrugte kenne. 'n Goeie boom kan nie slegte vrugte dra nie en 'n slegte boom ook nie goeie vrugte nie. All right, dis wat Jesus Christus vir jou geleer. Nou kyk jy na 'n persoon. Maak nie saak watte taal hy praat nie, maak nie saak watte kleurfelle hy het nie. Jy kyk na hom, 'n persoon wat moord pleeg, 'n persoon wat steel, 'n persoon wat verkrag, wat ehm um, ander mense verdruk en aanrand, ander wat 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 mense wat kinders betas en molesteer en ontvoer. As jy kyk na so 'n persoon, wie is binne daai persoon? Is Jesus binne hom of is Satan binne hom? Oké, okay, Satan is binne hom. Verstaai jy hoe leer die Here jou? Nou kyk ons na die saak wat met daai jong meisiekind gebeur het. Sy is verkragt. Alraaiit, nou die persoon wat haar verkragt het of hy nou witbrein of swart is, nou kyk jy na daai persoon wat dit aan haar gedoen het. Wie is binne daai persoon? Is Satan binne hom of is of is Jesus Christus binne hom? All right, dit is Satan is binne hom. Nou wat sê die woord? Wie is jou ware vyand hier buitekant? Efesiërs 6:12, jou vyand is nie teen vlees en bloed nie, so dit is nie wit brein of swart nie, dit het niks met die vleeselike uit te waai het nie. Die woord sê jou vyand is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag in die lig. So die probleem As jy die skepingswerk van God sien, dis die boosheid wat van binne af uit die persoon manifesteer. As 'n persoon 'n vrou verkrag, wie is binne hom? Satan is binne hom. So wat is die probleem? Nie die persoon nie. Maak nie saak of hy witbruin of swart is of watte taal hy praat nie. Die probleem is binne hom, in sy siel en gees. Wys die Here vir ons, jy moet die rooi ligte kan sien. Jy moet geestelik na so 'n persoon kan kyk en jy moet Satan identifiseer wat daai persoon misbruik as vesting om sy vyel werk te doen. En dis hoekom Satan kan jou eeestelik aanval en hy kan jou natuurlik vleeslik aanval. As hy jou vleeslik aanval, manifesteer hy deur mense. Hy kan jou deur enige persoon aanval of dit jou jou man, jou vrou is, jou kinders, jou broer, jou suster, jou vriend, vriendin, jou werkgewer, jou werknemer. Satan kan jou aanval in jou gesondheid, jou finansies, jou besigheid, jou werk, jou verhouding met God. Satan kan jou deur enige kanaal aanval en dit kom dis een van die grootste redes hoekom die Here daai skrifwoord sê in die woord Maar hierdie Jesus Christus sê, ek gaan jou nou sê wat is daai skrifwoord. Die skrifwoord daarsoos Mattheus 10 vers 34 tot 36, -36, -36 wat die Here sê, Jesus het nie die vrede gebring nie, maar die swaard. Hy het tweedrag gebring tussen pa en seun, ma en dogter, skoonma en skoondogter, 'n man se eie huismense sal sy vyande wees. Nou in die ander skrifwoord as jy verder gaan lees in die ander vertaling, die ander evangelieboek in die ehm um, Lukas 12 vers Gen 50 tot 53 sê die Here dat 'n huisgesin onderling verdeel sal wees 2 teen 3 en 3 teen 2. En almat Jesus Christus daardeur vir almal van ons wil leer, is Satan kan jou deur enige persoon aanval. Maak nie saak of dit jou kind is, jy maak nie saak of dit jou vrou, jou man, jou dogter is of jou ouers of jou broer en jou suster. Jy moet die vyand in so 'n persoon kan sien. Jy moet kan sien wie lewe binne hom. Is Satan binne hom of is Jesus Christus in hom of is somme albei binne hom? Want dit is waar hipokriete inkom. Dit is waar lou Christene inkom kom. Vertel jy aan die een kant sê hulle is Christen, hulle Here Here hier aan die een kant, maar aan die ander kant lewe hulle in sondes. Hulle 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 pleeg bedrog hulle geld en dit beswaar met omkoopgeld en geldwasery. Hulle betaal nie hulle belasting nie, hulle heilig nie hulle Sabbatdag nie. Hulle betaal met voorhuwelikse seks en oorspel en egbreek pleeg. Wimuseksualiteit. Vertel hulle, hulle is, is besig met alles behalwe wat die woord hulle leer. En dit noem ek hipokritsa. Aan die een kant is hulle Here, Here, aan die een kant wil hulle hemel toe gaan, maar aan die ander kant, hulle kan nie glo op hulle dade sit nie. En dit is wat Jakobus 2:14 tot 26 sê. Geloof gaan gepaard met dade en dade gaan natuurlik gepaard met geloof. En ja, Jakobus Staaf en bevestig daai laaste vers, vers 26 wat hy sê, 'n liggaam sonder asem is dood. Jy stem saam met my. Soos jou geloof sonder die dade ook dood. Alright, so as jy vir my sê jy glo in Jesus Christus, wil ek Jesus in jou lewe kan sien. Hy is jou rolmodel. Jy moet kan praat, skryf, hoor en optree soos koning Jesus Christus dit sou gedoen het. Alles tot lof en eer van God en van sy koninkry. Jy kan nie sê jy's 'n Christen en jou lewe son nie want dan bring jy die Here se naam in oneer. En al wat Satan doen, hy lag jou uit, hy maak 'n bespotting van jou en hy val jou aan. Want weet jy wat? Sater gaan definitief vir jou rooi mat uitrol en vir jou 'n boks blomme en chocolates gee as jy die Here dien nie. Hy gaan voluit kom om jou lewe vir jou ondraaglik te maak. Hy gaan uitkom om jou te verwoesend te vernietig. En ongelukkig omdat ons nie altyd die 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 egte suiwer woord van God ontvang omdat ons nie altyd die regte geestelike kos kry omdat ons mense so blind en doof is en kerkspeelie buite kan. Kom ons hier by die geestelike aspek nie en ons Vertaal daardie woorde skrywer wat sê as een blinde ander blinde lei val almal in die gat. En dit het outomaties wat gebeur omdat ons luister na onsself, na ander, ons luister nie na die stem van die Heilige Gees nie. Dis hoekom ons landlyk soos dit lyk en elke Christen is vir ondersteuning te begin kyk na homself, kyk na ander wat rondom hom aangaan en vir homself vra kan jy die rooi ligte hier buite sien? Kan jy die waarskuwing sien as jy op Tafelberg kyk na hierdie land onder wit breine swart is daar hordes kerke, maar ons land val uitmekaar uit dan moet jy begin 1 + 1 by mekaar te vir jouself vra iets is absoluut groot fout en dit is hoekom ek altyd vir mense sê sonne blyns en bevryding is 'n kritieke fout wat nie in ons kerke plaasvind nie baie mense sê man gaan belei jou sonde wat is sonde wat sien jy as sonde wat sien god as sonde en wat sien ek as sonde en dit is waar dit belangrik is om deur die Heilige Gees gelei te word en dit is ook een van die groot redes hoekom onderskeiding van gees een van die nege gawes van die Heilige Gees is 1 Korintiërs 12 vers 1 tot 11 so ek wil vandag vir jou sê jy moet weet waarvan jy praat verstaan jy persone wat altyd vir my sê wys jou god vir my ek moet vir jou wys waar is my god wat baie ateëste baie mense glo nie in Jesus Christus se sê ek vir hulle weet jy wat hy's 'n realiteit en ek ken hom ek praat met hom hy's vir my Die en woorde soos ek en jy met mekaar praat. Dan sê hulle vir my wys jou God vir my. Dan sê ek vir hulle ek, ek jy het 'n brein. Hulle sê ja, dan sê ek vir hulle wys vir my jou brein. Dan sê hulle nie, jy kan dit nie doen nie. Sê ek dan wys ek ook nie my God vir jou nie. Maar weet jy wat? Jy kan nie van iemand praat As jy nik van hom weet nie, jy moet self moeite doen om om Jesus Christus te leer ken. En God kyk wat in jou hart aangaan. Vertel jy vir jouself kan jy lief vir ander mense kan jy lief vir my kan jy lief. Jy sal in jou hele lewe nooit vir die Heilige Gees lieg nie. Dis hoekom die stem van die Heilige Gees so kritiek is as jy in hierdie kanale inwerk, want sonder God se stem is jy gedoem om tot te val te kom. Die tyd van speel is verby. Ek dink as elke Christen vandag net na Suid-Afrika kyk, die tyd van kerk speel is totaal en al verby. Totaal al. Ons lewe in tye wat jou lewe binne se konnis verander kan word. Die tyd van spelers verbyhof om jou brood aan albei kante te gebotter om 'n lou Christen te wees is 'n dobbel wat jy natuurlik meer as geregdig is om te doen, maar jy is op jou eie. Vertaal jy, dis hoe kom die woord ook sê in 1 Korintië 5 vers 9 tot 13, ons moet oor ons eie mense oordeel. Verwyder die slegte mense onder julle uit. Moenie saam met hulle eet nie. So ek wil vandag vir jou sê, die tyd van om sondes goed te praat en te sien hoe jou familie, jou kinders, jou eggenote en sondes in lewe of jou medebroers en susters in die kerk en dan outomaties 'n blinde oog te, te hou, dit gaan jou plek in God se hemel kos. Ek wil jou regtig sê, maar dis waar Jesegiel 3 vers 18 tot 21 inkom wat die Here sê, as jy 'n persoon sien in sonde lewe en jy praat nie, s'n bloed op jou hande. So die tyd van Christen en kerkspelers verby. Jy moet begin daarby die woord voeg of die woord by die daad voeg en begin lewe wat jy sê waarin jy glo. En ons kan sien hoe word die plaas warm gemaak as ons na die politieke klimaat in ons land kyk. Die plaas word nou warm. Vertel jy, ons gaan nie nou meer kerk speel nie. Nou gaan ons die woord by die daad moet begin voeg. Vertel Saterdag mesige Abed negotief van die oond af weggehardloop toe hulle voor die oond gebring is en hulle het eintlik volgehou in hulle geloof in God te deurbraak gegee, selfs te met Daniël toe hulle met op pad dan uit die leeukol toe, hy nie weggebreken, losgebreken, weggehardloop nie. Hy's met volle geloof in die leeukol in en God het daardeur brak gegee, enselfde met Jona. So kan ons dit in hoeveel uh hoe kan ek sê, hoeveel geestelike leiers in die woord van God, profete, konings kan ons sien, hoe die Here deurbrak gegee het gegeet, as hulle vashou in die hand van die Here en hulle het eintlik volgehou. Nie net in praatjies in die kerk en in in gees nie maar in daad verdaai baie mense wil wil bid in gees maar in vlees wil hulle absoluut niks doen nie. en dit is hier waar die kaf van die koring geskei word die tyd van speel is klaar verby as jy wil hemel toe gaan As jy wil hemel toe gaan, moet jy getrou gehoorsaam wees aan die woord. Die woord sê Lukas 6 vers 46: Wat help dit julle jy noem my Here, Here en julle gehoorsaam nie my woord nie? En dis outomaties, baie mense is nog vasgevang in die kettinge van Satan. Baie daar's geestelike deure wat Satan en baie mense hier buite oop het of verdeel self of hulle bloedlyne kom. En dit is waar Satan se kanale lê. Dit is waar die wortel probleme in soveel mense, soveel Christene se lewens lê. Le, en outomaties Jy is die enigste een wat kan kyk na jouself en sê, "Maar weet jy wat? As ek kyk na my lewe, ek kan vandag kan ek my hand opsteek en sê, "Here, ek kan nie met jou in my gees en my hart kan ek nie met jou praat nie. Daar is 'n probleem. Jy moet self-ondersoek doen. Dit is nie meer business as usual nie. Kyk, kyk hoe hierdie koronavirus oor hierdie wêreld gekom het nie net oor ons land, maar oor hierdie wêreld. Jy sal absoluut dwaas wees om uit te stap na hierdie hele COVID en en aan te gaan business as usual. Ek sê vandag vir jou, nooit kan jy omdraai sê ek het nooit te geleentheid gehad om my lewe reg te maak met God nie want daar was meer as genoeg tyd om jou lewe reg te stel in God op te soek en te sorg dat jou lewe reg is of as die Here jou nou kan kom haal moet jou lewe reg as jy wil nie eendag wanneer die trompet blaas en Jesus kom af wil jy nie eendag voor die Here staan en hakkel nie jy wil weet waar jy gaan dis hoekom hy sê dat die dooie is die dooies begrawe volg jy my Jy wil die laaste ding wat jy wil doen is om in die hemel in te kom en agter mense weg te kruip omdat jy te skaam is op die manier hoe jy op aarde geleef het. Net vir jouself, me myself and I. Jy het nie uitgegaan en en 'n verskool gemaak tussen jou gesin en jou families, eh, volke en nasies nie. Jy's skaam op die manier hoe jy op aarde geleef het. Jy wil nie daar kom nie. Jy wil weet jy het uitgegaan, jy het God getrou aanbid en dien. Jy het jou opdragte van die Heilige Gees af ontvang. Jy het geloof in jou voete gaan sit en gaan doen wat die Heer van jou verwag. Nou om terug te kom by die by die by die jong meisiekind wat verkrag is. Um ek wil vandag vir jou sê, dit's baie baie maklik om dit uit te asinteer. Baie baie maklik. Ek weet sy is deur gewellige tromme aan skok, wie die persoon ook al is of hy witbrein of swart is, op die einde van die dag luister baie mooi vandag wat ek vir hulle sê. En dit gaan nie hoor Ek is onsensitief nie. Dit gaan glad nie oor ek is onsensitief nie. Ek gee juis om, maar ek moet dit wat die Here my kom leer, vir alles wat in hierdie kanale kom, moet ek natuurlik op die tafel sit omdat ek lief is vir die vir, vir, vir almal, vir elke siel op aarde, ook omdat ek baie baie simpatiek is teenoor dit wat met daai meisiekind gebeur het. 'n Mens vra nie daarvoor nie. Ek ek, ek, ek gen dit vir geen mens op aarde nie. Maar outomaties as ons God is gees Ons moet God in gees aanbid en ons moet vir die Here begin vra. Ons moet die vyand kan identifiseer vir wie hy werklik is. Wat op die einde van die dag, dit wat met daai jong meisiekind gebeur het, wat het Satan gedoen? Het hy haar geestelik aangeval of het hy haar vleeslik aangeval? Hy het haar vleeslik aangeval deur 'n persoon of het hy 'n oupa, broer, oom, 'n neef, 'n stiefbroer is of het hy te wit, bruin of vir swart mense. Satan het daai persoon gebruik om sy vyel werk te doen. Die Satan het daai persoon as feesting gebruik om sy vieslike werk te doen en om haar te bind aan sy okkolte, sy bose sekte, okkolte, sy bose koninkryk. Nou hoe sorg ons dit uit? Baie baie maklik. Baie baie maklik. Sy sal moet bevryding ontvang, maar outomaties is dit baie baie maklik. Die woord sê Spreuke 18:21, lewe en dood is in die mag van die tong. Dis wat die woord van God sê. Baie baie belangrik. Ek aan daai jong meisiekind sal ek net vra, sê gou vir my Dit wat met jou gebeur, die verkrachting, het jy vir daai persoon toestemming gegee om jou te verkracht? Ja of nee? Ja of nee? En as ek vir my sê nee koort ek 'n domme toestemming gee sê ek baie baie dankie vat saam met my hande wat 12 of 3 my naam vergaarde daar sal die Here natuurlik weet en wat 2 of 3 hoor enige saak saamstem so sal ons dit ook van die Here af ontvang nou vat ek hande met haar natuurlik bid ek tot die Here ek gaan troos toe toe ek sê Here ek sit hierdie saak van verkrachting voor u voete neer Satanate daai persoon wie hy ook al is u ken die naam u weet wat 'n kleervelle is watte taal hy praat Satanate daai persoon gebruik as vesting om sy wel werk te kom doen en hierdie meiskind leed aan te doen nie geestelik te misbruik nie of vleeslik nie maar ook geestelik te misbruik Here u sê die woord Spreuke 18:21 Lewe en dood is in die mag van die tong. Here, U eet nie wit broodjies nie. U is nie aannemer van 'n persoon nie net omdat ons sê ons is Christene beteken nie, U sal ons kant kies nie. Maar Here, U is 'n regverdige God. U sit op die troonstoel en wat U besluit, staan vas. Ja, as U spreek, as sidder die hemelliggame hier buite. Op grond van hierdie woord, sê dit nie daai persoon toestemming gee om met haar seksueel te verkeer of in haar privaat spasie in te kom nie. Op grond van daai woord bid ek nou, Here, dat U sal judge dat hy sal oordeel, dat hy regverdig sal oordeel en dat die regte van Satan oor daai meiskind gebreek sal word in die naam bo alle name koning Jesus Christus. Ons gee geen eer, geen erkenning aan Satan en sy bose magte nie. Die woord sê, Jakobus 2:19, glo jy dat daar is net een God? Die bose magte glo dit ook en wat doen hulle? Hulle sidder van angs. Jy sien, hulle weet klaar hulle is op pad hel toe, maar hulle gebruik die wêreld met al sy lekke om jou saam met hulle af te trek. Op grond van daai woord vat ek my sagme autoriteit wat ek kon vang het in Jesus Christus se naam. Ek lê dit voor God en ek sê Here, op grond van daai woord, jy het nooit toestemming gegee aan die Satan om regvat wat nie in hom behoort nie. Op grond van dit bid ek en vra dat die Here nou sal intree, geregtigheid sal geskied en laat dit outomaties dat die Here daai meiskin sal verlos en vrymaak van die regte wat Satan deur die verkrachting oor haar lewe gekry het. Nou outomaties, as sy byvoorbeeld 'n maagd was, sy het nog nooit seksueel verkeer nie jy daai persoon haar verkrag uh, jy kan dit nie liefde noem jy kan dit ook nie seksueel dit is verkrachting hy kom vat reg wat nie aan hom behoort nie maar daar's 5 punte wat 'n groot impak in haar lewe kan hê punt nommer 1 as sy 'n maagd was hy het nog nooit seksueel verkeer nie het daai persoon wat haar verkrag het haar maagdheid gebreek nou daai maagdheid is 'n diens 'n bloedverbond daai persoon het 'n geestelike reg oor daai myskkind se liggaam wat moet gebreek word in Jesus Christus se naam. Tot daai man met haar seks het toe word hy een in gees met haar. Vertooi en toe hy met haar seks het toe word, sy nie net een in gees met daai persoon nie, maar alles wat deur sy bloedkleine kom. Daar is 'n sielsbinding tussen haar en daai man en outomaties Omdat dit totaal en al buitehuwelik plaasvind, is daar 'n vloek wat daarmee gepaard gaan. En dit wat ek vir jou sê, dis outomaties regte wat ons vir die Here bid dat dit gebreek sal word in Jesus Christus se naam. Wat pun nommer 1, het Satan regkomvat wat nie in hom behoort nie. Hy het ingetree in 'n spasie en outomaties breek ons daai regte in Jesus Christus se kosbare naam. Ons bid dat die krag van die Heilige Gees, die krag van die Here Here oor daai meisiekind sal kom, dat die engele van God haar sal losskap van al daai bindings, enige emosionele bindings wat daarmee gepaard gaan. Enige geeste van vrees en skok en angs en en bitterheid en haat en alles wat daarmee gepaard gaan en outomaties bid ons dat die Here haar sal verlos en vrymaak en dat die bloed van die lama haar verlos en vrymaak haar skoon was deur die, die krag van die Heilige Gees. My lieve broer en suster, ek wil vandag vir almal van julle sê dit is die dieper geeslike aspek van ons geloof wat baie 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 Christene nie, nie verstaan nie. Satan kom vat reg wat nie aan hom behoort nie op grond van reg wat hy nie kon vat het nie. Leus die saak in gebed voor God en ons sê Here, judge. Here, u weet volgens die woord van God, lewe en dood is in die mag van die tong. Satan het geen reg, geen sagenskap gehad dit wat hy gedoen het nie om grond van dit. Bid ons 'n vra dat die Here sal judge, dat die Here sal ingryp, dat die Here daai meisiekind sal verlos en vrymaak. En baie baie belangrik, die oordeel straffe vir vergelom kom God toe. Kom nie my toe nie. Net kom die Satan toe nie, Ek kom ook nie jou toe nie. Dit kom geen ander mens toe nie. Die oordeel straffe vir vergelom kom God toe. En op grond van dit bid ons en vra dat die Here verlossing en vrymaking sal bring. En outomaties bid ons vir die val van die vyand en daai verkragter se lewe en ons bid dat sy siel gered sal word, dat die Here ook geleentheid sal skep vir daai persoon om tot bekering te kom wat enige sonde vergewe behalwe as jy die Heilige Gees laster. En dis hoekom dis baie baie diep Nou outomaties daar soveel daar soveel geestelike aspekte wat aangeraak word wat byvoorbeeld ook Matteus 6:14-15 sê die Here as jy aan ander mense nie kan vergewe nie kan God jou nie vergewe nie. En dis hoekom as jy melk drink in jou geloof gaan jy teen hierdie goed bots, jy gaan in opstand kom, jy gaan rebelleer, jy gaan sê ek is jammer ek stem nie saam met jou nie. Maar as jy vleis eet in jou geloof, God is Gees, ons moet God in Gees aanbid. Jy moet die geestelike aspek van ons geloof kan verstaan. Jy moet die vyand kan sien vir wie hy werklik is en op grond van dit sal jy groei jy sal jy leer klim en jy moet sorg dat jy die stem van die Heilige Gees kan hoor dat jy siel gees te verstand en hart verlossing vrykom van enige regte wat Satan en sy koninkryk oor jou lewe het en dis hoekom outomaties Daar kan soveel deure en so, so persoon se lewe oop wees veral met verkrachting. Daar's 'n doel en 'n rede want ek kan weer een vir julle sê, God kan jou nie beskerm as jy buite die riglyne bepalings van sy woord lewe nie. God kan nie jou beskerm as jy buite jou gesag, autoriteit optree of wanneer jy self buite God, onder God se beskerming vlek uit beweeg. En ongelukkig baie van ons het wel hoor of nie. Baie ons baie van ons is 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 betrokke met voorhuwelike seks. Baie van ons heilig nie ons Sabbatdag nie. Baie van ons is besig met dwelms en met dronkenskap, met homoseksualiteit en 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 ag man, alles wat daarmee gepaard gaan. Baie van ons is skelm, baie van ons steel, baie verdruk mekaar, baie vervloek, baie haat. En dis waar Satan soveel regte oor ons mense het en ons verstaan dit nie omdat dit nie vir ons geleer word nie. Maar ek vertrou dat die Here, die saad wat vandag in elkeen se hart geplant is, dat die Here daai saad sal bewaar en beskerm, kunsmis en water gooi en daai lande sal inoes as die saad ryp is. Ek pleit vir die Here en ek vertrou vir God in volle geloof dat die Here die deure sal oopbreek in elke dorp, elke stad, elke kerk en hierdie land hierdie wereld, en hierdie wêreld aan die egte suiwer evangelie van Jesus Christus na elke soul sou kom hier buite. God is die pottebakker. Ons is die klei. Hy vorme, maak ons soos hy ons wil. Hy alles tot lof en eer van sy koninkryk en ja, God is in beheer. Hy die laaste sê wat hy besit staan vas. En ek kan vandag vir julle sê ons het die resep op poshartige geskrywe. God het dit vir ons gegee. Dat ek vir julle sê Oor die hele Sypopiehart of van Messina af tot in die Kaap, hierdie geestelike regte oor ons land en ons mense, totaal en al te die wortels totaal en al uit te ruk en te verwyder in Jesus Christus se kosbare naam. Maar alles gaan oor een woord en dis gehoorsaamheid om op te tree wanneer God die opdrag gee. Dit is wat baie belangrik is. Elke woord wat jy spreek, elke tree wat jy gee, moet jy jou opdragte van die Here af ontvang. Jy ontvang jou die opdrag deur die stem van die Heilige Gees in jou hart. Jy sit geloof in jou voete en jy gaan doen wat God vir jou sê en daar sal vrug en seën wees. En outomaties, dit is hoe dit werk in die geestelike aspek van ons geloof. Maar baie baie dankie Chantal so, vir die voorreg om dit ook met jou te deel. Ek het sommer van die geleentheid gebruik gemaak om dit sommer met almal te deel wat ook al dieselfde vraag het as jy of soos daai jong seuns wat wil vra, "Maar waar is God in hierdie tye van moord en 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 verkrachting en verdrukking en diestal, al hierdie ongeregtigheid in ons land?" Ons sien dit, daar's soveel haat en wraak en onvergewensindheid in lewens wat uit hierdie land uit oor oor mense se lippe gespoeg word. En op die ander vyftag lag Satan ons almal uit breine swart opbeklei mekaar en weet jy wat Satan roer die pot van geweld haat en misdaad en daar waar ons begin mekaar slegs hê vervloek en doodmaak en bespot Die vyand ons met mekaar besig is of dit nou witbrein of swart of wat ook al, stap sadan weg. Hy sit daar bo en hy lag julle almal uit omdat ons kerk speel hier buite. Jesus, die Christus, die seun van God het vir ons kom leer wie die ware vyand is. Jou vyand is nie 'n gees en nie 'n vlees nie. En dit is ook om God se eie skeppingswerk vervloek nie. Uh Jesus het God se koninkryk aarde toe gebring. En die taafel vir ons almal kom gelyk gemaak Jood en nie jood, nie jood om Jesus Christus aan te neem. Vertaan jy, dit is wat God so groot is, as jy met jou mond bely en met jou hart glo dat Jesus die seun van God is, die Christus, die Messias wat hierdie Maagd Maria gebore is, wat aan die kruis vir ons gesterwe het, wat Op die 3de dag het God hom laat uit die dood uit opstaan laat opvaam na die hemel toe. As jy dit met jou mod bely met jou hart glo, het jy die ewige lewe. Dis wat die woord van God ons leer en ontvang jy Die Heilige Gees. Dit wat die woord ons leer, so dit maak nie saak of jy in Israel bly nie, maak nie saak of jy of jy in Australië, Nuuseland, Amerika, Engeland of Suid-Afrika bly nie, maak nie saak of jy wit, bruin of swart is nie, maak nie saak of jy 'n man, vrou of kind is nie, maak nie saak wat 'n taal jy praat, nie Noord-Afrikaans, Engels, of no Soto, Zulu nie. Weet jy wat? As jy met jou mond bly met jou hart glo dat hierdie seun van God is, die Christus, het jy die ewige lewe, jy ontvang die Heilige Gees van God en jy word deel van die een liggaam van Christus dit is 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31 my liewe broers en susters Daarsie rassekwotas in God se hemel nie. Baie baie belangrik. <coughs> 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31. Dis 'n geestelike liggaam in die geestelike riek. Dis die bruid van Jesus. Ek noem dit die geestelike volk van God wat enige persoon kan deel word van daai van daai een liggaam van Christus. Dit maak nie saak watter kleure vel jy het nie. Maak nie saak of jy 'n man, vrou of 'n kind, maak nie saak watte taal jy praat nie. En dit is hoekom die woord sê, "Wie is jou mo Wie da, in Matteus 12 vers 46 tot 50 sê die woord, "Wie is Jesus se moeders?" Wie is hy suster, wees hy broers, almal wat die woord van God doen. Baie baie belangrik, as jy as jy Jesus Christus waarlik liefhet, sê hy sy woorde gehoorsaam. En dis baie belangrik, die hand kan nie die voet verwerp nie, oor ook die neus nie. En dis hoekom die Here sê om a, om 'n Christen te wees is nie 'n one man show nie. Ons is deel van die bruid van Jesus, die liggaam van Christus. Dis 1 Korintiërs 12:27. As een dit lê, lê almal saam. En dit wat ons bereik, hier bereik, almal probeer God speel, almal probeer meneer wees, almal probeer hulle eie Hulle wil altyd probeer die Bybel uitlees soos hy wil omdat hy na homself luister, na ander. Hulle luister nie na die stem van die Heilige Gees nie. Dis hoekom daar soveel verskillende kerke is. Dit is hoekom daar soveel verdeeldheid in ons geloof is. En dit is waar ons as Christene met bymekaar kom. Ek bid daagliks vir die Here dat die Here ons as 'n een eenheid bymekaar sou bring. Witbreine swart, elke man, elke vrou wat Jesus Christus aanbid en dien as koning verlosser en saligmaker van hulle lewens. Dis my gebed dat die Here, dat die Here alleen ons sal verenig as 'n een eenheid sal verenig. Laat ons se samehande sal vat op ons kneesels sak tot die Gees van God sal roep, die Heilige Gees om al hierdie slinkse bose bewerse, agterbakse planne van Satan nie net teen te staan nie en te weersta nie, maar totaal en al met vloekings en al tot te valsa bring my liewe broer suster dis net God en God alleen wat die harte van klip uit mense se liggame kan ruk en dit vul met die, met 'n hart van vleis vertooi dis net God wat daai veranderinge mense kan bewerkstellig en dis hoekom ons moet ophou ons geloof in politieke partye leiers en ikone stel ons sal die Here moet gaan opsoek en dit is almal se taak niemand is niemand se leier daar's een leier sy naam is Jesus Christus want ons sal moet by mekaar kom Die stem van God, die Heilige Gees praat jy uit twee monde uit nie. As God sê kom by mekaar, moet ons by mekaar kom. As die Here sê dan moet sondebeleilings en bevryding gedoen word, moet ons dit doen. Almal moet hulle deel gee en almal moet die Here opsoek. As jy as jy nie God se stem in jou hart en jou gees kan hoor nie, dan is daar 'n probleem. Dan moet jy alles los waarmee jy besig is. Jy moet God se koninkryk gaan opsoek, nader tot God en hy sal homself deur jou laat vind. Shouta, baie dankie. Ek het hierdie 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 Ja, gedít hierdie trufvoering gebruik somme om om 'n groot breedspektrum aspekte aan te raak en dis outomaties waar hoe ons geloof gaan. Dis hoekom Satan partytjie hou. Dis hoekom ons, weet jy wat, dis absoluut daarsteer rondte te sê maar ons geloof het kragteloos geword. Ek vir jou sê, die Bybel is dood gepreek dood gepraat. Ons geloof is kragteloos en dit so is hoekom die Here sê in 1 Korintië 4:20 dat God se koninkryk nie seë koninkryk van praat nie, maar immer van krag. 2 2 Timoteus 3:5 sê die Here dat weet jy wat in die tye voor Jesus Christus kom, sal mense die uiterlike skyn van godsdienst sê, maar die krag van God sal hulle nie ken nie. Weet jy wat sê die Here in sy woord bly weg van sulke mense. Weet jy wat ongelukkig of ons dit wil hoor of nie. Baie Christene val in daai bracket. Baie, hulle het geen gemeenskaplike verhouding met Jesus Christus. Hulle kan nie sy stem hoor nie. God kan nie hulle stuur nie. God, hulle kan God nie deel maak van hulle lewens nie. En dis hoekom hulle lewens uitmekaar het val. Dis hoekom Satan so aanval en inbreek en steel en moord pleeg en verkrag. Dan weet jy wat, waar God nie is nie, is Satan baas. Dis outomaties wat gebeur. Jy moet 'n verhouding met God hê. Daar moet geen geeslike deur in jou lewe oop wees nie. Maar ja, op 'n ouene van die dag Maak nie saak in watter kerk jy woord ontvang het, daai geestelike leier wie hy ook al is, gaan ooit outomaties op 'n van die dae rekenskap gee op die manier hoe hy sy werk gedoen het. Dis outomaties wat gaan gebeur en dis hoekom die Here van die begin af sê, nie almal moet leer meester wil wees nie want ons gaan anders te beoordeel word. As jy in God se naam wil praat, as jy in God se naam wil optree, moet jy verantwoordelikheid kan vat vir jou dade. En dis hoekom outomaties gaan jy rekenskap gee vir die mense wat onder jou val, mense wat jy gelei het, hoe jy jou werk gedoen. Alraai, daar's nege gawes van die Gees, nege gawes, al nege gawes, moet in jou kerk werksaam wees, anders is daar 'n probleem. Met baie baie respek gesê, ek sien nie dit om neerhalend van die kerk te praat nie. Ek ondersteun enige kerk wat Jesus Christus as Verlosser en Saligmaker as koning van hulle harte aanbid en dien. Ek ondersteun en vat hande saam met enige Christelike kind van God wat sy hand kan opsteek en sê, "Ja, Wie jy wat ek maak ook foute. Die woord sê wil jy eers te staan in God se koninkryk, dan moet jy bereid wees om te dien, die minste te kan wees. Jy moet soos Jesus Christus bereid wees om voete te was, nederig, sagmoedig te raak en te sê, "Weet jy wat? Ek steek my hand op. Ek maak ook foute. Niemand is perfekkie." As jy daar is, is jy op jy regte plek. Mag die Here se perfekte wil geskied. Mag hy die Here hierdie saad bewaar en beskerm en vrede gee. Mag die Here die harte van mense ontvanklik maak. Mag hy deur die krag van die Heilige Gees Dierige krag van die lewendige almagtige allerheilige alomteenwoordige God, ons mense toefou, ons genadig wees, want die woord sê hy is ryk aan barmhartigheid, grootte genade, niks maar niks kan ons van die liefde van God skei nie. Dis my gebed die intred, dat sy, 3, 9, die Here sal intree, dat hy, 2 Petrus 3:9 sê die Here dat hy staal nie sy beloftes uit, hy wil graag hê dat almal bekeer en dat niemand verlore gaan nie. Wanneer bekeer jy? As jy jou sondes erken, belei en daarvan distansieer. Dis hoekom Jesus vir die vrou wat op oorspel betrap is gesê het: "Gaan uit en sondig nie meer nie." En dis hoekom ons sal moet almal na onsself begin kyk. Kyk waar staan ons sake met die Here Jesus Christus. Baie baie belangrik. Wees geseën deur die Here Jesus Christus. Dankie vir die voorgesig om hierdie brood, hierdie woord na jou toe te bring. Aan God kom al die lof en eer. Dit niks wat ek sê, niks wat ek doen is uit myself uit nie. Alles is net genade van Bo, van God kom al die lof en eer toe. En natuurlik ons broer en koning Jesus Jesus Christus. Ons eer die Here vir die voorsag om hierdie tyd saam met mekaar te kan deur te kan bring en hierdie brood te kan breek in Jesus Christus se naam. Baie dankie. Geseënde middag verder. Bye bye.